sky wat pink is. A pink sky. Jelle? Oh. Ja, kom nog maatjes, kom en sit en laat hulle gou-gou by ons kom. Assai. Môre. Goeiemôre. Hallo. Kom nog maatjes. Ja, is al die maatjes hier. Elia. Elia. Wat is dan maar lekker als jij met jou neef? Hallo Lucas. Hallo neef. Hallo neef. Hallo Lucas. Hallo Lucas. Hallo Lucas. Hallo Lucas. Hallo Lucas. Wat doe jij neef? Okay. Jelle, so, was dit vir my, die van julle wat julle diere daar by julle het, ek het al klaar gesien, daar's Paw Patrol. Daar's van julle hondjies, daar's definitief honde op 'n plaas, nee, hulle help ons lekker op 'n plaas uit. Hulle ons my diere sien. Ja, wys bietjie vir my jou diere. Wys bietjie die van julle wat diere het, wys my wat se diere het julle gebring. Hier is ons, wat is daai? Ooh, daar's nog 'n hondjie. Ek het vir Bekkie. Bekkie is my skaap en Bekkie is op kuier op vandag van die plaas af by ons. Julle kan julle hoe mooi maak om so vir 'n skaapie, nê? So. Skaap. En dan hoe maak 'n skaap? Ja, so. Dis soos mense skaapie se wol sny, nê? So. Maak 'n skaapie. En hoe maak jy skaap? So. Me. Skaap. Me. Ja. En hoe maak daai honde van julle? Julle wat julle hondjies eet. Hoe maak hulle? Ons sê fof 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 nie. Ja. Die hond. Waf waf. Wys gou jou Mieke, wat se diere het jy daar? Ek kan nie mooi sien nie. 'n Donkie en 'n skaapie. 'n Donkie en 'n skaapie, nê? Nee, en ons sê mos die skaapie maak so me. Me. Ja. En hoe maak 'n perd, julle? Weet julle hoe maak 'n perdjie? So, hoe soos mens 'n perd ry, nê? Nee, so. Ja. So maak 'n perd. So ry mens op die perd, ja. Ry mens op die perdjie. En ooh, ek sien, ooh, jy het ek sien jou Paw Patrol. Ah, oh, lekker. Hier's klomp Paw Patrol. En ja, daar sien ek die perdjie. Ek sien jou perdjie. Julle en 'n koei. Koei. Moo. Nee, kan julle maak soos die koei? Moo. Ja, baie goed. En kom ons kyk wat is daar nog. Die hoender, julle. Hoe maak jy hoender? Hy kiep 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 mos so in sy hande, nê? O, daar's 'n vark. Ons gaan nou die vark doen. Ek sien jou vark. Nee, die hoender piep kiep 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 mos so in sy hande. Pik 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 kiep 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 hoender, nê, ja. En hierdie ene, wat is dit? Hy sê kwak kwak. Kwak kwak sê die eend. Ja, kwak kwak sê die eend. En waar is jou varkie? Wys vir jou varkie dat jou maats kan sien. Waar is jou varkie? Sit jou varkie daar voor. Sê die vark. Ja, daar's die vark. Ja. Maak die varkie. Ek seker jy kan almal soos varkies maak, nê? Of oink oink oink. Hulle sê oink oink. Ja. Oink oink. Dit lyk vir my asof al die maats nou hier by ons is. OK. Is julle reg vir musiek maak? Is julle kan julle vir my so met julle duimpies wys dat ek kan sien? OK, wys vir my julle musiek duimpies en skud vir my julle musiek hande. Skud julle musiek handjies. En wikkel julle musiek lyfies. Wakka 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 wakka. Dit is ons weet, dan weet ek ons is reg om te begin. All right. Goed.
dan die vreugde kry, ek gaan gaan my gitaar reg. Dan kan ons vir mekaar hallo sê, want dit lyk vir my al die maatjies wat by ons ingeskryf. OK, kom ons kyk. Ja. Daar's niemand wat nog vir ons wag nie. Kan julle nog mooi julle tekens onthou? Nee, julle weet ons julle tekens vir die hallo liedjie. So julle gaan dit met groot, julle moet groot voor die skerm doen dat ek kan sien. OK. Ek is braaf en ek is slim. Ek kan hardloop, spring en klim. Ek is mooi en ek is sterk. Ek leer vinnig nuwe werk. Kom nou maandjies, maak 'n kring. 'N lekker nuwe dag begin. Goed julle, voordat ons nou lekker gaan sing en dans en nog 'n bietjie gesels oor diere, julle en ons het ek het vir julle 'n splinter nuwe dansliedjie vandag en ons het 'n telliedjie. Gaan ons gou-gou ons Bybelstorie doen en vandag gesels ons oor 'n oom met die naam van Nehemia. Kan julle sien Nehemia? Nehemia. Nou oom Nehemia het vriende gehad wat in Jerusalem gebly het en hulle het na hom toe gekom en vir hom gesê, Nehemia, weet jy wat, daar waar ons bly in Jerusalem, gaan dit nie baie goed nie. Kyk, daai oom se gesig, hy lyk som baie hartseer. Hy sê, dit gaan nie goed by ons nie. Die muur is afgebreek en ons is onveilig. En in daai tyd, het die mense mure om hulle stede gehad, om hulle veilig te hou van die mense wat hulle wil aanval. So hulle het sulke groot mure gebou. So dit beteken hulle was nou onveilig, was nie veilig by die huis nie. En Nehemia het vir 'n koning gewerk en hy gaan toe na die koning toe en hy sê vir die koning: "Hoor die koning, ek wil asseblief Jerusalem toe gaan. Kan ek asseblief gaan? Kan jy my toestemming gee om te gaan na my vriende toe? Want ek wil vir hulle gaan help om hulle mure te herbou sodat hulle weer kan veilig wees." Toe sê die koning vir hom: "Nehemia, reg so. Vat jou goed, jy kan maar gaan help jou mense." Julle toe Nehemia daar aankom, toe sien hy die stad lyk vreeslik. Al die mure is af. Hulle is almal so stikkend en ons nie hekke en deure aan nie. Enigiemand kan net inglip as hulle wil inkom en dis nie veilig vir hulle nie. Maar toe sê hy vir hulle, weet julle wat, as ons saamwerk en as ons op God vertrou, dan gaan hy vir ons help dat ons hierdie muur vinnig kan bou. En hulle deel toe die mense op in groepies, in familiesgroepies, hulle het saamgewerk in spanne as 'n familie en so het hulle vinnig hierdie stad gebou. En hulle het begin eers met die deure sien, hoe daai oom maak deur reg en die hekke reg gemaak en sien jy daar klim 'n oom op 'n leer met sy met die baksteen, hulle dra vreeslike swaar bakstene aan en sement, toe bou hulle die groot mure reg en hulle het mekaar regtig mooi gehelp want ook julle dis baie harde werk. Dis nie soos vandag wat dit so vinnig gaan om goed te bou nie. Hulle moes alles met hulle hande self doen. En eers het hulle vyande vir hulle gelag en vir hulle gesê: "Ag, julle gaan dit nooit klaar kry nie, want dit is so baie werk om te doen. Julle gaan nooit hierdie muur in reg kry voordat ons by julle kom nie." Maar Nehemia het gesê: "Ons vertrou op God. Ons kan dit doen." Julle, en binne 52 daggies het hulle alles weer reggebou en was hulle mure weer stewig en hulle was hulle weer veilig. En dis eintlik 'n groot wonderwerk want dit was baie werk geweest om te doen. En hierso kan jy sien, hier juig al die mense. Kyk hoe mooi hoog is daai muur gebou daar agter. Die mense jubel en hulle juig en die priester sien julle hy het 'n papier in sy hand en daar lees hy vir hulle weer Jesus se die Bybel en hy lees vir hulle die wette wat ons in die Ou Testament leer en hy sê vir hulle onthou nou, God het nou vir julle hier gehelp, onthou, hy is getrou en hy help julle, maar om 'n verhouding met hom te kan hê, is dit belangrik dat julle doen wat hy vir julle sê in die Bybel en dat julle sy woord volg en sy wette volg
En ons het nou so geleer hier by Nehemia, eerstens om op God te vertrou, nee, en ook om ons vrienden en ons maats te help, want dit is een manier om ons vir mekaar lief te wys, nee. As ons sien dat iemand swaar kry of hartseer is of hulp nodig het, nee, dan kan ons hulle help en dis hoe ons vir hulle liefde wys. Julle so kom ons maak gaan ons oogies toe en ons bid vir Jesus. Om net vir hom dankie te sê. Jesus, baie baie dankie dat jy so getrou is en dat jy altyd by ons is en dat ons weet ons kan alles doen. Daar is niks is wat te groot of te veel is vir ons nie, omdat jy by ons is en omdat jy ons help. Help ons om vir ons maats liefde en vir ons familie liefde te wys en hulle te help wanneer nodig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Right. Julle. Nou. Gaan ons gou sing. Ek het 'n liedjie vir julle geskryf oor diere. Okay. En dit gaan so. Dis een wat julle definitief ken. Hy gaan so. Daar's diere op die plaas, hulle almal maak geraas, hulle skrop en bler en balk en snork, kom ons kyk wat loop daar rond. Kom ons kyk. Wat? Se geluid maak hierdie ere. Wat is dit? Dit is 'n skaap, nee. En wys gou vir my, hoe is die teken van die skaap? Hoe maak hy? So, skaap. En die skaap sê, me, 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 me. Hy me, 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 me. Daar's diere op die plaas, hulle almal maak geraas, hulle skrop en bler en balk en snork, kom ons kyk wat loop daarom. Kyk gou of julle hierso kan sien. Hier is mos net 'n deel van is van 'n dier. Wat se dier dink julle is daai? Dis net sy pels. Wat dink julle is dit? 'N koei. Wie van julle het koeie daar by julle? Het julle prentjies van koeie? En die koei sê moe, moe. O, die koei sê moe, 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 moe. Die koei sê moe. Nog een keer. Daar's diere op die plaas, hulle almal maak geraas. Hulle skrop en bler en snork en balk. Ag, kom ons kyk wat loop daar rond. Kom ons kyk of julle nog hierdie een kan raai. Nie raai nie, ek is seker julle gaan dit kan sien. Kyk gou mooi daar. Wat is daai? Kan julle sien? Dit is 'n perd, met sy lang staarthare. En hoe maak ons teken vir die perdjie? So, nee. Perd, as jy, sê die perd. Kan julle so maak? Daar's diere op die plaas, hou aan lyfies wakker. Ek wil kyk. Ek sien julle is reg om te beweeg. Staan gou-gou vir my op. Kan julle ons tel liedjie onthou wat ons verlede week geleer het? OK. Hy sê mos 1 2 gee 'n tree. Gee 'n tree. 3 4 doen dit weer. Nou gee 'n tree met jou hande been. 5 6 wikkel die res. 7 8 wys jou krag.
9, 10. Ons kan tel, jy sien. So, ek gaan dit nou sing saam met julle, dan kan julle beweeg. Ok. Een, twee, gee een tree, drie, vier, doen dit weer, vijf, zes, wikkel die rest, zeven, acht, wijs jou kracht, negen, tien, ons kan tel, jy sien, kom eens doen dit weer, een, twee, gee een tree, drie, vier, doen dit weer, vijf, zes, wikkel die rest, zeven, acht, wijs jou kracht, 9, 10, ons kan tel, jy sien. Is julle reg om te tel, en ons sê, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, en ons tel weer, weer, nog een keer, want so gaan ons ons nommers leer, ons tel weer, weer, nog een keer, want so gaan ons ons nommers leer. Julle raag ons die met 1, 1, 2, gee 3, 3, 4, doen dit weer, 5, 6, wikkel die rest, 7, 8, wijs jou kracht, 9, 10, ons kan tel, jy sien, en ons tel, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6, 7, 8, 9, 10, julle vorms bietjie onthou. Kan julle vir my sê wat se vorm is hierdie? Soos wat lyk dit? Kan julle allemaal sien? Soos wat lyk hierdie? Mieke, soos wat lyk dit vir julle? 'N driehoek, nee. Kan julle driehoek maak met julle handjies? Daai julle ons het. Driehoek. Ja, dis driehoeke. Kyk, 'n driehoek, nee. En hierdie? Wat is hierdie? Een sirkel, julle is baie slim. En kan julle sirkel maak? Maak een sirkel met julle handjies. Baie goed. En hier is ook een sirkel, nee. Maar dit is meer een sfeer, want dit is een balvormig, nee. So dit. En, hoe was my reghoek? Of een vierkant? Ek wil hoor, het sien. As jy die van julle wat 'n boek of so naby het, kyk bietjie na jou boek. Is jou boek 'n vierkant of is jou boek 'n reghoek? Kom ons kyk, ek het hier 'n Paw Patrol boek gesien. Ja, ek sien. Sien, daar's vierkante en reghoeke. Kan julle, vat gou julle handjies so. Wys gou julle handjies op die skerm. Dat ek julle soos as jy vir iemand waai, dan vat jy nou jou ander vinger. So julle gaan nou julle boeke of julle diertjies moet neersit, nê? Dan vat jy jou vinger en dan teken jy op jou handjie. Teken gou op jou hand 'n vierkant. Teken so. 1 sy, 2, 3, 4. Doen dit gou-gou weer op jou handjie. 1, 2, 3, 4. En kan jy dit op jou been ook teken? Teken 'n vierkant op jou been. Met vier saaitjies, nê? 1, 2, 3,
Hier. Kan jullie dit in die lig doen? Ek wil gou-gou sien. Wys my met julle vingers in die lig. Kan julle so maak? 1 2 3 4. Oek, julle is baie slim. OK. Ek gaan nou vir julle 'n liedjie speel. Waar julle vir my gaan help. Julle gaan vir my moet wys, maar julle moet gou-gou woorde sê saam met my. Funny woorde. Ek het vir julle funny woorde. Kan julle sê shubiduba? Shubiduba ba. Shubiduba ba. Shubiduba ba. En lulululi. So, ons gaan nou speel, maar hier is die woorde vir hierdie liedjie nie. Julle kan enige woorde sê wat julle wil, maar luister gou hierso, ouens, as ek dit doen. Dan moet julle vir my wys in die lig met julle vingers. Wys vir my, kan julle so maak? 1 2 3 4 1 2 3 4. So as julle dit hoor, nê, en as ek sê 1 2 3 4, dan moet julle saam met my tel in die lig. OK. Maar nou gaan ons hier ons woorde sing. So ons liedjie gaan so. Nou moet help met die geluide. En ons gaan dit twee keer doen, want daar's verskillende, ek gaan nou vir julle 'n nuwe manier leer om dit te sing. So. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on the farm he had a... That's it. Cow. E-I-E-I-O. With a moo. Duck. Ah. He-i-i-i-ho. Ah, ah, with a quack, quack here and a quack, quack there.
nog nie gesê nie, wat kan ons nog sê? Wat maak so? 'N varkie. Maak vir my julle beste varkie geluide. Hoe klink dit? Of oink oink oink. Luister gegaan hierso. Old MacDonald had a band. A band, jylle. E-I-E-I-O. And on in the band he had a shaker. Hoe maak een shaker? Wat is die geluid van een shaker? Kan jy onthou? With a chick here and a chick there, here a chick there, a chick everywhere. Ooh, daar is julle shakers. Ja, kom ons doen dit weer. I love old MacDonald had a band, E-I-E-I-O. And in the band there was a shaker, E-I-E-I-O. With a chick chick here and a chick. Drums maak op julle bene. E-I-E-I-O. With a boom boom here and a boom boom there. Here a boom, there a boom. Everywhere a boom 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 here and a boom boom there. Here a boom, there a boom. Everywhere a boom boom. Old MacDonald had a band. E-I-E-I-O. En kan julle hierdie geluid maak? Kan julle so maak met julle handjies? Patsy, it's a tambourine. Jo, vat julle handjies en maak julle so. Old MacDonald had a band, E-I-E-I-O. And in the band there was a tambourine, E-I-E-I-O. With a and a ch there, here a ch, there a ch, everywhere a ch. Old MacDonald had a band, E-I-E-I-O. Right, oukies, ek dink julle is reg om weer te wikkel en te beweeg. Is julle lyfies reg vir dans? Staan gou saam met Tannie Vreugde op, dan gaan ons lekker, lekker dans. Okay. So jylle staan gegaan bykie, is jylle raag. So, hierdie liekie is nog Engelse liekie. Vandag het Tannie Vreugde vir jylle redelijk baie Engelse liekies. Maar, hierdie een sê, we're gonna move it, move it. Let me see you move it. Nee? En dan is daar gedeelte wat so maak. Let's get down low, low to the ground. Bend your knees, get ready to jump and jump. Okay, so jylle gaan moet lekker luister. So hier gaan die liedjie. Okay, hier gaan daar. Let's move it, move it. Let you see you move it. Let's move it, move it. Let you see you move it. Let's move it. Now shake it up, shake it up, shake it up, shake it up, yeah. Let's move it, move it, let me see you move it. Let's move it, move it, let me see you move it. Let's move it, move it, let me see you move it. En dan gaan julle so maak. Ja, kijk so. Okay. Roll to the ground, let roll to the ground. Bend your knees, get ready to jump. Get down to the ground, down to the ground, down to the ground, ready, let's jump, and jump, and jump.
Okay. Julle, wys gou vir my. Wys gou vir my julle lyfies. Wie kan vir my wys waar is julle ons hierdie liedjie ken julle almal? Head. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Baie goed, julle musieklyfies is baie goed. Julle, dis nou weer tyd vir ons om babai te sê. So ek gaan sing ons liewe love life liedjie en dan gaan ons vir mekaar tata sê. Okay. Is julle reg? Okay. Is julle musiek lyfies wakker? Ja, julle is nie, want julle gaan heeltyd dankie dat julle vandag saam musiek gemaak het. Julle kan vir mekaar, kan julle vir my soen? Ek wil vir julle soentjies blaas om te sê. Kan julle my soentjies vang? Gaan vir julle blaas. Kan julle my soentjies vang? My soentjies vang, my soentjies. Hier kom baie. En vang hulle. En sit in jou hart. Asai. En blaas vir my julle soentjies, dat ek julle soentjies kan vang. Blaas, blaas, blaas. Ah, ek vang hulle, ek vang hulle, ek vang hulle. Dankie, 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 dankie. Vang al julle soentjies. En ek bere dit in my hart. Tot volgende keer, julle. Tata julle allemaal. Sien julle weer. Julle moet 'n lekker week hê verder. Bye. Bye. Bye.